As jy gevra word om getalle te rangskik, soos byvoorbeeld van kleinste na grootste of grootste na kleinste, of hulle vra vir jou om die getalle te vergelyk, dan moet jy 'n sekere tegniek gebruik wat baie spesifiek gebruik maak van plekwaardes. Maar nou kan hulle ook vir jou sê, vul in of skryf verwantskapstekens in. En dis dan 'n kleiner as teken, 'n groter as teken of 'n is gelyk aan teken, wat jy dan nou spesifiek daarvan gebruik. En jy moet net onthou dat die kleiner as teken en die groter as teken is eintlik presies dieselfde. Dit hang af van watter getal jy aan die oopkant daarvan het, want hy maak altyd oop na die grootste van die getalle. Maar hierdie verwantskapstekens word baie keer gebruik wanneer hulle vir jou vra om getalle te vergelyk. So rangskik van getalle is maar wanneer jy meer as 2 getalle het, en vergelyk is wanneer jy net 2 getalle het. So sê nou maar hulle gee vir jou iets soos, kom ons sê nou maar 2, 4, 6 is 'n getal 246, en hulle gee vir jou 2, 6, 4, 264, en hulle vra, jy moet dit vergelyk, of jy moet verwantskapstekens insit. Dan sal jy nou gaan kyk na daardie 2 getalle, jy sien hulle is presies dieselfde, dan kyk jy na die volgende 2 syfers, jy sal sien 4 is kleiner as 6, en jy kan dadelik jou verwantskapsteken inskryf. Jy hoef nie eers die res van die getalle te oorweeg nie, jy hoef nie na hulle te kyk. Die oomblik as jy 'n syfer in die 2 getalle kry, wat kleiner of groter is as dieselfde syfer in 'n ander getal, dan kan jy jou verwantskapsteken insit.